Alright. Gaan ek nou gou al my staal ammo gaan bêre sodat ek nou nie weer foutjies maak en tussenin die verkeerde ding vat nie. So nou gaan ons 9 mm loodballetjies skiet met daai drie setups. Kom ons begin weer met die Scout X en die 0,6 mm simple shot rack. 2114 taper. Raak, maar 202 voet per sekonde. Hy trek lekker, hy mik lekker. Net links, weer 202 voet per sekonde. Duplicate. Is altyd lekker as jou bande so presies perform. 204 is by mekaar, gee hom nog een skoot. Nie regtig seker nodig nie, maar net onder daai tekentjie. 205, so 202, 202, 204, 205, by mekaar, 4 skote. Right, nou gaan ons oor, en die eerste skoot was raak en die ander was net rondom die teiken, so mik gerieflik. Hier gaan ons nou na die 0.7 millimeter rack toe met die Scout LT2 en 9 millimeter lood. Selfde taper, selfde active band length. Kom ons kyk wat sy spoed kry ons op uit hom uit. Onmiddellik trek hy moeiliker. Sommer heel wat moeiliker, al is dit dieselfde taper. 217, so daai ekstra 15 voet per sekonde, ekstra 12 na 15 voet per sekonde, trek jy sommer baie moeiliker, maar jy kan dit oefen. Maar skiet raak. Maar skiet lekker raak. 218. Het klink net anderste. Dit slaan na, daai 15 voet per sekonde, dit klink anderster by daai catchbox. Oké, daar het ek nou sleg skoot geskiet, maar so nou al op na 219 toe. Kom ons gee hom nog een skoot. Sjoe, 221. Nou begin hardloop ons op. So ons is net onder die 220. Ek sou sê dis 15 na selfs 18 voet per sekonde beter met die 0.7 rack. So om baie naby aan 220 te skiet met 9 millimeter lood vir 'n gewone ou se treklengte, dink ek is heel goed vir jag. Ek dink jy gaan regtig goed kan jag so. Goed, nou gaan ons hier 0.8 millimeter lood skiet uit die Axiom uit. Nou ons weet die Axiom kan ek 0.8 millimeter rack handle. Kom ons kyk hoe lyk die spoed. Jo, hy slaan hard. Weer eens, 217. Dis nie vinniger as die 0.7 nie. Hoef my voorkom, die 0.7 rack maak baie lekkerte. Maar hierdie 0.8 rack trek nie moeilik nie hoor. Die verskil tussen die 0.6 na die 0.7 toe was vir my baie groter as wat die verskil is van die 0.7 na die 0.8 toe. Joh, 217. Nee wat, hy bring nie ekstra spoed party toe nie. 219. Nee wat, dis maar by die... Kom ons kyk gou weer. Hierdie 0.7 van Simple Shot en 9 millimeter lood, as ook die 9 millimeter staal, het loshande die beste perform. Die 0.6 was nie sleg met die 9 millimeter staal nie. Ek dink mens kan kyk na 'n 0.65 self vir 9 millimeter staal, maar die 0.7, as jy een rek soek wat swaar staal, groot staal kan skiet en lood kan skiet, Simple Shot se 0.7 kraai koning hoor. Daar het nou 'n boodskap op my foon ingekom. Ek het toe nou nie lekker gekyk waar ek mik nie, want ek kyk vir twee goed op een slag. OK, kom ons konsentreer gou-gou. Ja, sy raak 226. Die spoed tel net op. Dis omdat die bande is splinternuut gewees. Hulle sê 'n ou moet op ten minste 10 na 15 skote uit jou bande uitskiet voor hulle begin settle. En ek dink hierdie bande het nou begin settle. Ja, 221. So is nou los aan elke skoot is oor die 220 voet per sekonde. So die punt 7 rek outperform bloot eenvoudig die punt 8 rek by myle. Ja, en is by daai teiken. Weer 'n duplicate, 221. En die akkuraatheid is nie sleg nie. Met 'n bietjie oefening gaan ek hom onder die knie kry. Net onder. Dus nou met al die variasies en die verskillende mikbreedtes wat ek nou my anker waarskynlik nie 100% het nie, maar ek skiet nie 'n slegte lyn nie. Laat ek hom 'n bietjie gepunch om hom hoor te probeer kry. 223. Nee, wat is in die 220s. Goeie spoed vir 9 millimeter lood. Daar is hy, 224. Kookwater.